Maat, welkom by Kids Connect online. Ons is so bly julle is ingeskakel. Welkom hier by die interessante plekke wat ons vandag gaan kuier. Maar ek dink voor ons verder reis, moet ons eers bietjie ons litte los dans en daarheen wil ek vir Kido en Fiesta vra. Wil julle nie vandag vir ons 'n lekker liedjie leer nie? God is a great big God. Anke. John. Hou jy van verjaar? Wie hou nou nie daarvan nie? Ek bedoel, jy's 1 jaar ouer. Jy kan koek eet en jy spandeer tyd saam met jou familie. Wat beter is dit? Ek moet saam met jou sê, dit is baie spesiaal. Maat, vandag wil ons spesiaal vir julle lekker verjaar sê. So Chloe Raad, Stein van 'n Berg en Michaela Koek, baie veel geluk. Mag dit 'n amazing dagie vir julle wees. Maar om nog spesialer te maak, hier's 'n videoetjie. Veels geluk, lieve maatjes. Stop Carly, stop Carly. Nee, die klink nou nie mooi nie, man. Speel af ons 'n liedjie, laat ons eerder vir julle dans, man. Geniet jou dag en ek hoop dat dit 'n mooi dag sal wees. En eet lekker koek. Ons is lief vir jou. Bye. Julle, maar dit is so interessant hier onder die water. Kom ons kuier by Tannie Charmaine met storietyd.
Goeiemôre maats, dis so lekker om vanmôre saam met julle elkeen te kuier. En ek is verskriklik opgewonde oor die storie wat ek vandag vir julle gaan vertel. Maar voor ons begin, kom ons sluit gou ons oë, sodat ons vir God kan vra om hierdie lesie ook te seën in elkeen van ons harte. Liewe Vader, baie dankie dat ons die voorreg het om vanoggend in die woord te kan grawe. En wil jy asseblief hierdie boodskap met vir elkeen van ons oopbreek, sodat ons sal hoor wat u vir ons wil sê. Amen. Nou maatjies, het jy geweet, daar is verskriklik baie mense in hierdie wêreld wat nie vir God ken nie. Hulle weet nie hoe hy is en hoe hy ons pragtige wêreld geskep het nie. Hy weet ook nie hoe lief hy vir ons is en sy kinders versorg nie. Daarom wil God hê dat ons elkeen iets baie spesiaals vir hom moet doen. Hy wil hê dat ons vir ander mense sal vertel hoe wonderlik hy is. En wanneer ons vir iemand vertel hoe wonderlik God is, dan deel ons ons geloof met hulle. Maar dis nie altyd so maklik nie en dit kan partymal baie gevaarlik wees. Kom ons gaan kuier vandag vir iemand op 'n baie, baie snaakse plek. Iewers naby Ninive. Hallo julle, ek is 'n profeet en my naam is Jona. Nou die werk van 'n profeet is om baie spesiale boodskappe van God af vir mense te gaan gee. Nou ek is deur God gevra om Ninive toe te gaan en ek moes vir hulle 'n boodskap gaan gee het. Want hulle moes reg lewe, want hulle was baie ongehoorsaam aan God se wette. Maar julle, ek wou nie. Ninive is 'n baie slegte plek. Daai stad is goddeloos. Hulle leef sonder God. En toe besluit ek, Jona, laat jy hardloop. En ek hardloop toe weg van God af. En ek spring op 'n skip. O nee, dit was 'n groot fout. Toe word God baie kwaad vir my en hy stuur 'n ewige storm. Dit was verskriklik. Dit het die skip heen en weer geskud. En ek besef toe, God gaan vir my. Hy wil vir my iets sê en ek moet dadelik vir hom luister. En ek sê toe vir die matrose, julle moet my van die skip afgooi, anders gaan julle almal doodgaan. Dit is my skuld dat hierdie storm gekom het. Omdat ek nie wou doen wat God van my gevra het nie. En toe gooi hulle my onmiddellik van daai skip af. En toe is die see kalm. En toe stuur God 'n vis om my in te sluk. Julle. En hier sit ek nou al 3 dae en 3 nagte in die vis se maag. Julle. En dit is net slijm. O, dit is verskriklik slijmerig hierso. En dit stink in hierdie vis se maag. En o, julle, die slijm klim oral in my klere en in my lyf en dit is verskriklik, ek wil nie meer hier wees nie. Want dit is nou al 3 dae en 3 nagte wat ek hier in hierdie vis se maag sit. En ek het besluit, ek gaan vir God sê ek is verskriklik jammer en ek gaan vir hom smeek om my te vergewe. En ek sal dadelik Ninive toe gaan. Liewe Vader, ek is verskriklik jammer dat ek so ongehoorsaam was.
En dat u my nou in hierdie gemors moet sit sodat ek tyd het om te dink aan die werk wat u vir my gegee het. Ek sal dadelik Ninive toe gaan. Ek smeek u, Vader, vergewe my. Amen. Nou maats, God het vir Jona vergewe en het vir die vis gevra om vir Jona dadelik uit te spoeg. Jona het op die strand uitgespoel en dadelik Ninive toe gegaan om God se boodskap vir daardie mense te gee. God het hom beskerm en die mense het dadelik gesê hulle is jammer en God het hulle vergewe. Nou maatjies, julle kan vir julle mamas en papas vra om vir julle weer Jona se verhaal te lees. In Jona hoofstuk 1 tot 4 lees ons die storie. Dis 'n baie kort deel in die Bybel. Ek gaan vir ons nou 'n gebed doen en ek vra dat julle julle oogies gou-gou sal toemaak. Vader, wil U asseblief vir ons help om altyd gehoorsaam te wees en U opdragte uit te voer, want ons weet ons is elkeen 'n baie spesiale instrument in U hande. Amen. Maats, ek wil vir julle vandag 'n baie oulike craft wys wat julle elkeen self kan maak en dit is slijm. En ek wil hê dat elke keer as julle slijm sien of as julle die slijm maak, dat julle sal dink aan arme Jona wat vir 3 dae en 3 nagte in daai groot vis se maag gesit het tussen al daai slijm. En dan wil ek ook vir julle vra dat as ons nou klaar ons slijm gemaak het, jy vir ons 'n foto sal stuur waar ons kan sien hoe lyk die slijm wat jy gemaak het? En stuur ook vir ons jou gunsteling versie van waar jy en papa of jy of papa of mamma in die Bybel gelees het in Jona 1 tot 4, sodat ons kan sien wat laat jou dink aan ons slijm of wat herinner jou aan ons slijm. Nou wat ons gaan nodig hê vir vandag se craft is 60 ml gom, 60 ml water, 'n kwart teelepeltjie bakpoeier, 'n halwe koppie skeerroom, koekkleursel en dan gaan ons ook kontaklens skoonmaakmiddel gebruik. Nou wat ons gaan doen is ons gaan eerstens 60 ml water in 'n houertjie sit. Maar vra asseblief vir pappa of 'n mamma of 'n ouer boetie of sissie om vir julle te help hiermee. Ons gaan 60 ml water in 'n houertjie gooi. Daai. En ons gaan dit meng met 60 ml water. Gom. So ons gaan die gom en die water met mekaar meng. En dan gaan ons kwart teelepeltjie bakpoeier ook bysit. Daar's hy. En dan meng ons al 2-3 hierdie bestanddele baie mooi. Daar's hy. Goed. Daar's hy. Dan sal julle sien dit raak sommer so dikkerig, so slijmerig.
as ons hierdie drie bestanddele met mekaar meng. Goed. Dan gaan ons halwe koppie skeeroom bysit. Maar vra net vir pappa of jy bietjie van sy skeeroom kan leen, hoor? Ons wil nou nie in die moeilikheid kom nie, nê? Nee. Daar is sy. So, dan gaan ons skeeroom bysit. En dan meng ons die ou spulletjie weer. Dit raak, dit lyk amper soos roomys nou, hoor. Of 'n milkshake. 'N Wit milkshake. Maar eintlik wil ons groen slaim maak, as ek dit nie mis het nie. Maar jy kan blouis of pinkes, geelis of watse kleur jy wil kan jy maak. So ek gaan vir ons groen koekkleursel gebruik. En net so 'n druppeltjie in hierdie mengsel van ons gooi. Dan meng ons dit weer. Dan lyk dit nou al amper soos daai slijm waarin Jonah was. In daai groot vis se maag. Goed. En dan gaan ons kontaklens skoonmaakmiddel gebruik. Goed. Ons het 'n eetlepel daarvan nodig. Gooi eers net die helfte van die kontaklens skoonmaakmiddel in die houertjie. Saam met jou ander bestanddele en dan roer jy dit mooi. Goed. Dan raak dit nou al lekker slijmerig. Dan gooi ons nog 'n bietjie by. Maar jy moet baie goed roer, maatjie, hoor. Julle moet maar vir mama vra om met die kontaklens skoonmaakmiddel kan sy maar so 'n bietjie met dit speel. Sy kan so 'n bietjie meer ingooi as wat in die resepie is. Dit verskil maar so partymal. En hier is ons slijm besig om te vorm. Toch te lekker. Ek dink ek wil net nog so 'n bietjie van die skeeroom insit. Ooh. Julle gaan nie glo wat het nou gebeur nie. Kyk wat maak hierdie slijm. Dit wil sommer by die bakkie uitklim. Kyk net. Ooh, julle. Dit lyk net soos daai slijm van arme Jonah. En dit, kyk, kan julle dink hoe lekker gaan julle speel. Maar julle moet versigtig wees. Julle moet dit in 'n lekker lugdigte houer sit, sodat julle môre en sommer die dag daarna weer daarmee kan speel. En kyk wat gebeur. Jy kan dit in jou hand gooi. En jy kan sommer met Boetie of Sissie ook deel. Kyk wat gebeur. Kyk hierso. Ooh, dit is te lekker. Kyk net. Lyk dit soos Jonah se slijm in daai vis se maag? Ooh, lekker, lekker gooi slijm. Daar is sy maatjies. Kyk nou net. Daar is hy. Perfekte slijm. Nou maatjies, julle moet lekker kuier saam pappa en mama rondom Jonah se verhaal hierdie week en geniet julle kraaf. En asseblief onthou om vir ons fotootjies te stuur. Ons wil baie graag sien hoe lyk jou slijm. Bye maatjies. Maat, dit is 'n bietjie warm hier so, hoor.
Ek wil net vanaand sê baie dankie dat julle ingeskakel het vandag. Volgende week gaan ons saam met Carly en Carlo weer 'n bietjie kuier. Laat ek nou eers weer my snor gaan soek want hy het weer iewers te verdwyn. Baie dankie dat jy deel was van hierdie uitsending. Ons glo dat dit vir jou tot 'n seën was. Om bedieninge soos hierdie moontlik te maak, asook alle ander bedieninge waarmee Agape deurlopend besig is, maak ons staat op finansiële bydrae van mense soos jy. Op die skerm is ons bankbesonderhede en as jy daarvan gebruik wil maak. Baie dankie dat jy met ons partner om die Koninkryk van God in Rustenburg en veel, veel verder uit te bou. Ons waardeer elke een van julle se ondersteuning. Dankie.